Dis heerlik om jou vandag weer te kan groet in die naam van Jesus. Nou, ek begin vandag met 'n nuwe reeks. Daar uit Matteus 14 vers 22. Hulle eers die teks vir jou lees. Daar staan en Jesus het dadelik sy disippels gedwing om in die skui te gaan en voor hom uit te vaar na die oorkant, terwyl hy die skare wegstuur. Nou ek wil vandag as tema gebruik onverstaanbare storms. Jesus het so pas in die vorige gedeelte die groot wonder van die eerste vermeerdering van die brood en die vis gedoen. Nou laat hy sy disippels na die oorkant toe vaar. Die skrif sê uitdruklik dat hy hulle gedwing het om in die skui te klim en uit te vaar. Die feit dat hy hulle moes dwing, impliseer dat hulle nie wou gaan nie. 'n Mens sou kon aflei dat sy disippels wat by die meer gewoon het en gesoute vissermanne was, uit die laatmiddag weersomstandighede kon aflei dat daar 'n storm op pad is. Tog het Jesus hulle gedwing om weg te vaar. Daar's 'n stuk misterie hieraan verbonde. Hy, die alwetende God, moes tog geweet het daar was 'n storm op pad. Waarom dwing hy hulle dan teen hulle beter wete om in die skui te klim en uit te vaar? Die Bybel praat dikwels oor storms. Daar is diep geestelike lesse uit hierdie verhale te leer. Daar is storms in die Bybel en in ons lewe wat ons oor onsself bring. Dink maar aan die storm waarin Jona beland het. Daardie storm was die gevolg van sy ongehoorsaamheid aan God. Dan is daar storms wat die bose oor ons bring, soos die storm in Markus 4 vers 35 tot 41. Ons weet dat daardie storm nie maar 'n gewone natuurverskynsel was nie, want Jesus wat in die skui was daardie keer, het die storm en die wind bestraf, lees ons in vers 39. In die grondtaal word dieselfde woord gebruik as wanneer hy demone bestraf het. Maar dan is daar storms soos hierdie een in vandag se skrifgedeelte. Storms wat ons nie kan verklaar nie, wat 'n misterie is. Dink daaraan, as die disippels daardie aand geweier het en aan Jesus ongehoorsaam was, sou hulle nie in die storm op die see beland het nie. Maar dan sou hulle die Here en sy krag nie in daardie storm beter as ooit leer ken het, en dat hy mag het om ons deur elke storm van die lewe te bring nie. Wat 'n voorreg om te weet, as die Here ons stuur, as ons in sy wil is, sal hy ons deurdra watter storm ook al op ons wag. Sal ek en jy die Here bid, veral as jy vandag in jou lewe ook in 'n storm verkeer. Here, ek wil u vertrou, al verstaan ek nie die storm waarin ek my bevind nie. Ek glo, u sal ook hierdie storm vir my stil maak. Amen. Baie sterkte in ons gesels weer volgende week.